Goeiemôre. Mense soek na ankers. 'N Anker is iets waaraan jy vashou dat die stroom jou nie meesleer nie. Die koronavirus is besig om die wêreld op loop te neem. As dit nie die virus self is nie, is dit die gevolge van die virus wat mense bang maak. Daarby het Fitch en Moody's se afgradering donker wolke oor die styrende ekonomie laat pak. Werkloosheid gaan toeneem. Sommige besighede gaan sluit, sê die kenners. Die werk gaan net al skaarser word. Maar stop. Binne dit alles leer Psalm 9 vir ons: wie u naam ken, kan op u vertrou. Want u laat hulle wat u soek nie in die steek nie. Dis die direkte vertaling wat ek gelees het. Die Here het hierdie waarheid telkens aan die Israeliete bewys. Niks het aan die feite verander nie. As jy die Here ken, kan jy hom vertrou. En nou is die vraag: ken jy hom? Ken jy hom as jou verlosser? As jou saligmaker, Jesus Christus by name. Ken jy hom as jou Here, as jou koning? Dit beteken hy is in beheer van jou lewe. Ken jy hom as die God wat binne in jou is? Die Heilige Gees, en eer jy hom daarvoor. Luister jy na sy stem? Ken jy hom as jou direkte hoof? Jy is deel van sy liggaam waarvan hy die hoof is. Moet dan nie ophou om jou hulp en jou krag by hom te soek nie. Hy sal jou vashou midde die stryd en vir jou sorg. Een mooie dag vir jou.